Christus, wees gegroet vanoggend in sy wonderlike naam. Die naam bo alle name, die naam wat vir ewig is, die naam wat tot in aller ewigheid sal bestaan. Ek hoop dit gaan goed met julle elkeen en ek hoop dat julle is veilig vanoggend en knus in die arms van Jesus Christus. Liewe vriende, ek wil vir ons met 'n gebed begin vanoggend en dan wil ek graag vir ons 'n lied speel. 'n Lied wat nogal vir my baie naby aan die hart is en wat ek gehoor het vir die eerste keer 'n paar weke gelede en wat ek ook al op ons Geloof, Hoop en Liefde groep gestuur het, maar kom ons bid saam en vra dat die Here vanoggend ook sy woord aan ons sal oopmaak. Ons dierbare Vader, ons kom vanoggend na U toe in die naam van U Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van U Heilige Gees wat in ons werk en wat elke dag by ons is om vir ons te troos en te bemoedig en op te tel en op te rig. Here, ons is so diep afhanklik vanoggend vir U, van U, om vir ons vanoggend te leer. Elkeen wat hoor vanoggend na U woord, elkeen wat ingeskakel is, U ken elkeen by die naam. Ons name is op U handpalm ingegrafeer, sê U woord vir ons. U ken ons behoeftes, U ken ons begeertes, U ken ons keuses wat ons maak en die keuses wat ons nie maak nie. U ken elkeen van ons beter as wat ons onsself ken. En vir elkeen wat nie inskakel, wat opnuut luister na hierdie boodskap, Here, U ken ook hulle. En ek vra dat U deur die krag van die Heilige Gees, Here, hierdie boodskap sal versprei. U wat die naprediker is van U woord. En bring dit uit by die mense wat dit werklik nodig het om te kan hoor wie Jesus is. Seën ons vanoggend as ons gaan besin oor die woord, Here, en plant hierdie boodskap diep in ons harte tot eer en verheerliking van U naam. Amen. Kom ons luister na hierdie lied. Is nogal 'n kragtige lied. En ons gee erkenning ook aan die ou wat die lied geskryf het, een outies. Kom ons luister na, dit gaan oor Judgment Day. Kom ons luister noukeurig vanoggend. When the judgment day comes upon the earth, will you be ready when the heavens break their silence? When the trumpet sounds through the bones of the world, and the sky folds like paper in the hands of eternity, will your heart tremble? Or will it rise? The sun will bow its head, the moon will lose its glow, and the stars will fall like tears from the eyes of creation. The oceans will roar with memory, the mountains will shake off their crowns, and every soul will stand naked before truth. No more clocks, no more tomorrows, no more shadows to hide behind. Every secret will breathe in the open, every whisper will echo in the halls of justice. The proud will kneel, the broken will rise, and the voice of the Almighty
there when the books of life are open and your name is called? Will your story be one of mercy or one of regret? Will your hands be clean or stained with the dust of forgotten kindness? Will your heart be heavy with anger or light with forgiveness? The angels will descend like fire, their wings cutting through the veil of night. The earth will split, revealing the truth beneath its skin. Every lie will crumble, every sin will speak its own name. And the Lord will stand in radiance, his eyes seeing through all things, through flesh, through fear, through time itself. The rich will not buy their way to heaven, the powerful will not command the gates. The crowns of kings will melt like wax, and the poor in spirit will shine like dawn. The meek will inherit what was promised, and the faithful will finally rest. Will you be ready when the trumpet calls your soul home? When your breath becomes light and your body returns to dust? Will you stand tall in the storm of judgment, or fall to your knees in trembling sorrow? Now is the time to awaken. Now is the hour to forgive, to love, to believe. For the day will come like a thief in the night, swift and silent, without warning, without mercy for the unprepared. So walk with faith now, while the stars still shine, while your heart still beats, while grace still whispers your name. Let your hands do good, let your words heal, let your soul burn bright with truth. Because when the heavens open and the earth takes its final breath, only faith will stand beside you. And if your heart is pure, if your spirit has walked in light, then you will not fear the trumpet's cry. You will rise with it into the arms of eternity, where the sun never sets, and the Lord says, well done, my child, you were ready. Lukas 10 vers 30. Dit is ons teksvers vanoggend wat ons 'n bietjie gaan na kyk. En ek lees dit graag vir u voor. Jesus antwoord en sê: 'n sekere man het afgegaan van Jerusalem na Jerigo en onder rowers verval. En nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. En onder rowers verval het, en nadat hulle hom uitgetrek en geslaan het, gaan hulle weg en laat hom half dood lê. Tot sover die woord van die Here vanoggend vir ons. Mag die Here dit seën aan elkeen van ons harte. Geliefdes, 12 kilometer.
Dit was die afstand tussen Jerusalem en Jericho. 12 kilometers. Die pad van die dood. Almal het geweet van hierdie pad. En geen regdenkende mens sou homself op hierdie pad alleen gewaag het. Want hulle geweet het, dit was 'n rowersnes. Dis 'n plek waar rowers bymekaar gekom het. 'n plek waar hulle uiteindelik sou verval het onder die rowers en halfdood agterna gelaat word. 'n Rowerspelonk is 'n plek waar diewe of rowers skuil en hulle buit bewaar. Of figuurlik, 'n plek waar oneerlike handel en korrupsie plaasvind. En hierdie term kom in die Bybel uit Matteus 21 vers 13, waar Jesus die tempel, wat 'n plek van handel, wat in 'n plek van handel verander is, 'n rowersnes of 'n spilonk genoem het. 'n Rowerspilonk. Dit verwys na 'n plek waar God se heiligdom onheilig word deur gierigheid. Maar hier vind 'n man op hierdie pad. En ons sien hy is van Jerusalem af op pad terug na Jericho toe. Die waarskynlike rede was dat hy die Paasfees bygewoon het. Dat hy 'n fees daar bygewoon het en dat hy met 'n blymoedige hart teruggekom het. En hy was alleen op hierdie pad gewees. En ja, uiteindelik kom hy dan en word hy deur hierdie rowers aangeval. En ons lees dit in die woord van die Here dat hulle sê dat hulle het hom stikkend geslaan. Hulle het alles beroof, hulle het al sy klere uitgetrek en hom vir half dood gelê. Laat lê. 'n Mens kry eintlik hierdie prentjie van hoe hierdie man mishandel is en hoe die rowers gelag het oor hulle buit wat hulle gemaak het, oor hierdie dom mens wat alleen op hierdie pad homself sou bevind. Maar dan lees ons verder. Ons lees dat daar ook 'n priester was wat van Jericho op pad was na Jerusalem toe. Ook alleen. Hoekom hierdie priester op hierdie pad was, is dat die waarskynlikste rede was dat hy 'n belangrike pos beklee het, of dat hy gekies is vir 'n belangrike pos om in die allerheiligste gedeelte van die tempel waar te neem as hoërpriester. En dan kry ons ook 'n klompie mense wat daar verbykom, en ons lees in die woord van die Here dat elkeen van hulle wat daar verbygekom het, hierdie Lewiete, het verbygeloop. Hulle het hierdie man gesien, hulle het hom gesien daar half naak, bebloed, asof hy dood is, en hulle het verbygeloop. En ons soek redes hoekom hulle dit gedoen het. Ek het al oor hierdie gedeelte gepreek, en hier kry mens 3 lewenshoudinge van mense wat ons ook vandag, en ons gaan 'n bietjie kyk daarna vandag ook. Die rowers het hierdie lewenshouding gehad van wat joune is myne. Onthou dit? Dit is belangrik dat ons daarna luister. Wat joune is myne. Ek gee nie om of jy in die proses seer kry. Ek gee nie om of jy dit kan bekostig of nie bekostig nie. Maar ek vat dit wat nie myne is nie en ek maak dit my eie. Die hoërpriester of die priester wat dan ook hierdie belangrike pos beklee het,
of gekies is vir hierdie belangrike pos, het 'n lewenshouding gehad van wat myne is myne. Jy sien, daar is in die boek van Levitikus opgeskrywe oor hoe priesters en mense van belang hulle self moet hanteer. En daar is opgeskrywe dat wanneer 'n priester aan 'n lijk sou raak, dan word hy as onbevoeg verklaar om diens te doen in die huis van die Here, in die tempel. En vir hierdie priester het hierdie man wat daar langs die pad gelê het, gelyk na 'n lijk, 'n dooie mens. En hy het weliswaar 'n goeie rede gehad om te sê, maar ek kan nie op grond van die Levitiese wette wat voorgeskryf is, aan hierdie man raak nie, want dan mag ek nie die Here dien nie, in sy huis nie. Dan mag ek nie as priester diens doen in die huis van die Here nie. 'n wettige rede. Ook die Lewiete het hierdie houding gehad van wat myne is myne. Hulle was doodgewoon net bang gewees. Hulle het geweet, hierdie is 'n rowersnes. Hierdie is 'n plek waar diewe en mense wat ander mense aanrand en seermaak, dis hoekom hulle ook meer as een was, Lewiete. Hulle was net bang gewees dat hierdie miskien 'n situasie kon wees waarin hierdie man homself soos 'n martelaar sou voordoen, maar dat hy ewe skielik sou opspring en dat hy saam met sy maats hulle sou aanval, en dis hoekom hulle ook ander kant toe beweeg het. Wat myne is myne. En dan kry ons 'n man wat genoem word 'n Samaritaan, 'n gehate man deur die Joodse Sanhedrin. Daar is selfs wette opgeskryf wat gesê dat wanneer jy verby, of wanneer 'n Samaritaan verby jou sou loop en sy skaduwee sou net oor jou beweeg, jou liggaam beweeg, dan is jy onrein en moet jy na die priester toe gaan en moet jy 'n spesiale offer laat doen en moet jy jouself laat gaan bad, was, want jy is onrein. So het hulle hierdie Samaritane gehaat. Maar Jesus vertel vir ons dat toe die Samaritaan hierdie man sien, en hierdie man was waarskynlik 'n Jood gewees wat van Jerusalem afgekom het van die Paasfees af. Hy het baie goeie rede gehad om hierdie man nie te haat nie, want hierdie man is my vyand. Hierdie man wil nie eens hê dat my skaduwee aan hom moet raak nie. Hierdie man wil niks met my te doen hê nie. Hulle spoeg op ons en noem ons allerhande name. Maar Jesus vertel ons dat toe hierdie Samaritaan hierdie man sien, het hy hom innig jammer gekry. Hier in sy binneste het iets geroer en gesê, ek kan en ek mag nie hier verbyloop nie. Ek moet hierdie man help. En Jesus sê, hierdie man het hom gehelp op sy rydier, het hom na 'n herberg toe gevat. Hy het vir die herberg gesê, kyk na hierdie man, as daar enige onkostes is, dan sal ek jou selfs dubbel vergoed as ek terugkom. Die persone wat vir Jesus gevra het, reg aan die begin is, Here, wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe? Wat wetgeleerdes, was skrifgeleerdes, was manne van aansien gewees. En Jesus het hulle hierdie verhaal vertel van die barmhartige Samaritaan, en toe aan die einde toe vra Jesus vir hulle, hierdie man wat in hierdie rowersnes oorval is,
Wie was die naaste aan hom gewees wat hom gehelp het? Die barmhartige Samaritaan. En dan sluit Jesus hierdie gedeelte af om te sê, gaan en gaan doen julle net so. Gaan doen jy net so. En jy sal eendag hemel toe gaan. 'n Baie mooi verhaal. Wat joune is myne, wat myne is myne, en hierdie barmhartige Samaritaan wat sê, wat myne is joune. Wat myne is myne, sê die Lewiete, sê die priesters. Die rower sê, wat joune is myne. Maar hierdie barmhartige Samaritaan sê, wat myne is joune. En daardeur wil Jesus bewys het, dat hy die groot barmhartige Samaritaan is. Ek het 'n probleem met hierdie prentjie in vandag se lewe. Dit is 'n baie mooi, liewe Jesus prentjie. Vergewe my daarvoor as ek dit sê, maar baie mense het hierdie gedagte van, liewe Jesus is die barmhartige Samaritaan, en hy sal enigiets vergewe, maak nie saak wat ek doen nie. Liewe vriende, ek het hierdie lied vir ons gespeel van Wallace Ortiz, Judgment Day. En hier word vir ons vertel van 'n ander Jesus. 'n Jesus wat aan die einde van dae die oordeel gaan uitspreek om alle mense wat geleef het te oordeel, volgens dit wat hulle gedoen het. En die vraag wat gevra word is ek en jy gereed om nie in 'n liewe Jesus se oë te kyk nie, maar om te kyk na 'n man wat gereed is om ook 'n sweep uit te haal en die tempel van God te reinig. Want dieselfde woord wat gebruik word as hierdie wat onder die rowers verval het, hierdie rowersnes, hierdie bende verval het, het Jesus ook gebruik toe hy die tempel gereinig het. Die tempel in Jerusalem, in Matteus 21, Markus 11, Lukas 19 en Johannes 2. The cleansing of the temple, die reiniging van die tempel. En dit is in een van hierdie, as ons die Bybel lees, in hierdie momente waar ons 'n ander Jesus kry as die barmhartige Samaritaan, wat openlik sy woede tentoonstel. Want hier sien ons dat Jesus het gaan sit, hy het in sy Vader se tempel gekom, of in die tempel daar in Jerusalem gekom, en hy het gesien wat hier aangaan. Mense wat geld wissel. Mense wat diere verkoop vir offerandes. Mense wat ander mense meer vra as wat die prys werd is. Exploitation of worshippers. Die mense wat daar is, het hulle meer gevra. En wat het hy gedoen? Hy het hierdie sweep gevleg van toue wat waarskynlik gebruik is om diere meer aan te jaag. En ons sien dat Jesus het hierdie sweep ingelê. Nie noodwendig om mense seer te maak nie. Hy het hierdie geldwisselaars, hierdie mense wat oneerlike winsbejag doen, het hy uit mekaar uitgejaag. En hy het hierdie tafels omgegooi. En hy het gesê, my huis sal 'n huis van gebed wees. Maar julle het dit kom maak 'n rowersspelonk. 'n rowersnes.
Hoekom was Jesus so kwaad gewees? En was hierdie kwaad, hierdie woede van Jesus dan gewees uit 'n ongekontroleerbare woede? Met ander woorde, 'n woede wat net ewe skielik oor hom gekom het? Die Bybel wil vir ons lees dat dit 'n regverdige woede was. En ek wil vir 'n oomblik stil staan by hierdie gedagte, 'n geregverdigde woede. My broer en suster, die woord van die Here sê vir ons baie duidelik in 1 Korintiërs 3 vers 16. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is nie, en die Gees van God in julle woon nie? As iemand die tempel van God skend, sal God hom skend. Want die tempel van God is heilig, en dit is julle. Daar is nie meer 'n gebou, 'n kerk, wat 'n tempel genoem word nie. Die tempel van God is binne in my en jou. In hierdie week hoor ek van 'n dame wat 'n baie ernstige mediese toestand het. Ewe skielik net so gekom, alhoewel sy al vir baie jare siek was, maar ewe skielik het net oor haar gekom en hulle het hulle enigste ou geldjies bymekaar gekry om haar by 'n dokter uit te bring, want hulle het besef hier is moeilikheid. Die dokter het toetse gedoen en bloed getrek en het gewag vir die toetse om terug te kom, en toe sê die dokter van, mevrou, weet jy dat jy 'n hartaanval het? Jy het 'n hartaanval gekry. En dit is 'n baie ernstige mediese toestand. Jy moet onmiddellik by 'n hospitaal uitkom. Sê dokter, maar ek het nie 'n mediese fonds nie. Ek het nie die geld om dit te kan doen nie. Die dokter sê, maar jy sal moet by 'n plek uitkom waar jy meer toetse kan doen om te kyk hoe groot die skade is. En hy bel toe 'n plek en uiteindelik kom sy by hierdie plek uit. En hierdie mense, gewone mense soos ek en jy, wat 'n besigheid bedryf, sê vir haar, mevrou, ons is baie jammer, ons kan nie die toetse doen alvorens jy nie hierdie spesifieke bedrag betaal, wat 'n astronomiese bedrag is. Ons kan dit nie doen nie. Jy moet maar 'n ander plan maak. Nou vra ek myself, ek weet nie of hierdie mense Christene is nie, wat hierdie besigheid bedryf nie, om hierdie toetse te doen nie, maar hier sien hulle voor hulle iemand, soos hierdie man wat onder die rowers verval het, en hulle vat nog die bietjie wat daar is, vat hulle ook, om te sê, jy moet nou maar sterf, jy moet nou maar doodgaan, ons kan jou nie help nie, want ons soek jou geld, sonder jou geld sal ons niks kan doen nie, wat joune is myne, my besigheid is my besigheid, ek moet 'n profijt maak, sorry, ek gee nou nie om of jy doodgaan nie, ek gee nie om wat met jou gebeur nie, ek is baie jammer daaroor, ek soek jou geld voordat ek jou kan help. En dit het vir my tot in my diepste wese geruk. Mense gee nie meer om nie. Jesus se woede was 'n geregverdigde woede gewees. Die tempel is bedoel om 'n plek van gebed en lofprysing te wees, waar die arme finansiëel uitgebuit word. Die tempel is 'n heilige plek, wat verander is in 'n marketplace, 'n plek waar ek net my besigheid moet kry, ek voel vir jou niks nie.
En so kry ons elke dag van ons lewens mense wat dit doen. En dit ruk my in my hart om vanmôre daaroor te praat. Mense van aansien, mense wat in die kerk sit, mense wat hoë beroepe het, dan steel hulle mense se geld. En dan sê hulle, maar ek kan jou nie help nie. Ek is baie jammer. Maar ek het jou geld gekry, jy skuld my nog geld, maar sorry. Jou lot is nou maar jou lot. En die Here Jesus Christus tree op, omdat God, sy Vader, in hierdie hele proses, die Engelse woord is gedishonored word. Ek kan nou nie op die Afrikaanse woord kom nie. Daar is geen gesag vir hom wat eendag gaan oordeel oor die lewende en die dode nie. My liewe vriende, moenie my verkeerd verstaan nie. Om kwaad te wees in dit self is nie sonde nie. Maar God, die skepper God, wat vir my en jou geskape het, en wat ons geplaas het in sekere situasies, kan nie onregverdigheid en korrupsie hanteer nie. Maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak in watter beroep jy is nie, dit maak nie saak of jy 'n prokureur, of 'n dokter, of jy jou eie besigheid bedryf, en of jy 'n predikant is wat mense uitbuit nie. Die Here God gee vir ons hierdie verhaal vandag om te sê, wat is jou geloofshouding? Wat is jou houding teenoor mense wat voor jou staan vandag? Wat joune is myne? Wat myne is myne, ek het my redes, en dit is geregverdig. Of sal ons sê, wat myne is joune. En die Here kom en hy neem die geestelike leiers om verantwoordelikheid te vat vir dit vandag. En daaroor te praat in kerke en waar hulle ook al is. Of ons daarvan hou of nie daarvan hou nie. Jesus gebruik Jeremia 7 vers 11 om te sê, julle het my huis, my tempel, 'n plek van diewe gemaak. En as jy dit in een van hierdie geringstes gedoen het, sê die Here, het jy dit ook aan my gedoen. Hoe kyk ons na mense? Ons as kerk van die Here Jesus vandag. Is ons nie ook maar in baie opsigte besig om van die weduwees en die wees en die armes te steel nie? Om te steel en om die Engelse woord stealing and committing injustice, onreg aan mense te doen, om ander pad te kyk nie. Wat is ons as kerk van die Here Jesus, as tempel van die Here Jesus vandag, wat is ons doel op hierdie aarde om God te verheerlik? En dan gaan ons nog steeds na die tempel toe, asof alles fyn is. Ons sit in die kerke vanoggend, oral in Suid-Afrika, maar die Here kyk met ander oë en hy sê, ek ken julle harte. Ek weet wat julle deur die week doen, waar julle geloof en die werk, wanneer julle kerk en die werk vandag wil skei van mekaar af. Asseblief, moet net nie met my kom preek vandag nie, want ons is vandag in 'n skool. Ons is vandag in 'n werksplek, en hier is nie plek vir godsdienstige huigelary nie. Maar die Here Jesus sê vir ons, hy sê ons kan nie kerk en werk van mekaar skei nie. Hoe
herken jy mense wat geestelik hoogmoedig is, soos die priester, wat en die leviete, wat sê wat myne is myne. Ek kyk eerder na myself voordat ek na jou hoef te kyk. Die Here sê die heel eerste ding, hoe ons kan sien wanneer mense die verkeerde lewenshouding het, is jy sal hulle aan hulle vrugte sien. Die vrugte wat hulle openbaar. Van buite af, lyk dit asof hulle hoogs godsdienstig is. Halleluja, prys die Here op 'n Sondagmôre. Maar van Maandag tot Saterdag slaan hy sy vrou, verneek sy vrou, verneek haar man, behandel hulle huismense en bediendes asof hulle gemors is, doen hulle werkers in. Hulle het hier die rituele wat hulle het om in die kerke, voor in die kerke te wees. They perform rituals and prayers or offerings, but their lives are unjustly, selfishly and dishonestly. In die werk, in die plek, in die week, overcharging ek die mense. Ek kan vir hulle enigiets vra, want ek skuil agter 'n wet, ek skuil agter 'n reël wat my beskerm, dat ek dit mag vra. Daar is geen barmhartigheid nie. Daar is geen genade nie. Ek gee nie om vir jou situasie nie. They are taking advantages of pilgrims, but they want to go to heaven. Hulle maak dit so moeilik vir die wat arm is, wat ook net die Here wil dien. 'n plek van 'n rowersnes. Jesus wys vir ons deur hierdie woede wat hy het. Ja, hy is die barmhartige Samaritaan wat vir ons alles kom gee. Maar die woede wat hy openbaar met die tempelreiniging, sê hy, God gee baie om vir regverdigheid. God gee baie om vir mense wat hom loof en prys en wat altyd dieselfde bly. Mense met integriteit. Mense wat nie leeg is nie. Mense wat compassion het vir ander wat swaar kry. Ons weet nie meer wat reg en verkeerd is vandag nie, want ons stelsel, ons godsdienstige stelsels het korrup geword. Ons beskerm nie meer die mense wat swaar kry en wat blootgestel is deur hierdie rowersneste nie. Wat is jou lewenshouding vanmôre? Jy as tempel van God. Wanneer jy met God se ander kinders in aanraking kom. Het jy 'n barmhartige hart? Ek luister gister, sê iemand, hy sê, you want to go to heaven. Hy sê, but what will you experience the moment when you step into heaven? Sê hierdie ou. En ek het ook gedink, toe ek dit hoor, hier is nou een van daai prosperity theologians, jy weet, wat net oor geld praat. Hy sê, ek wil vandag vir julle iets sê. Jy gee nie meer
jou offergawes vir die kerk nie. Jy gee nie meer jou 10de vir die Here, soos wat die Here dit vra nie. Jy gee nie meer jou tyd. Jy gee nie meer dit wat die Here toekom vir hom nie. En nou kom jy en jy stap eendag in die hemel in, en wat gaan jy sien? Wat gaan jy ervaar? En die persoon sê toe die volgende woorde. Hy sê, remember that everything you gave to God on earth is yours. But everything you did not give to God on earth is God's. As jy dan nou niks gegee het op die aarde nie, as jy nie jouself gegee het, as jy nie barmhartigheid gegee het nie, dan gaan dit jou deel in die hemel wees, eendag. Maar as jy jouself vir die Here gegee het en alles gegee het, gaan die Here vir jou 'n kroon gee. En hy gaan jou aanstel oor baie, as 'n reward vir jou lewenshouding, wat myne is joune. Daar is krag in verantwoordelikheid om accountable te wees. En ek lees dit vir ons hier in die Engels wat ek bietjie nagevors het. Power without accountability. When someone demands loyalty, moet jy weet, dit is 'n magsvertoon. When someone avoids correction, dis 'n geestelike hoogmoed. Wanneer iemand jou stil maak wanneer jy hulle kritiseer, is dit ook 'n geestelike hoogmoed. En wanneer mense hulle eie image bo alle koste wil beskerm, is ook 'n geestelike hoogmoed. My besigheid, my huwelik, my kar, my vakansie, my bonus, my wat dit ook al is. Ware geestelike leierskap is om verantwoordelikheid te aanvaar. Die Here hou nie van hoogmoedige mense nie. Kom ons kyk vanoggend met nuwe oë na hierdie verhaal. Ja, ons kan alles godsdienstig presies doen. Ons kan deur die mense om ons geëer word. Ons kan hierdie titels dra, hierdie geestelike titels dra. Maar wanneer ek nie regverdigheid het nie, wanneer ek nie genadig is nie, wanneer ek nie compassionate is nie, wanneer ek nie gelowig is nie, dan beteken alles niks nie. Hierdie lack of compassion, dit is wanneer ek barmhartigheid betoon, dan is een van die byprodukte daarvan nederigheid, genade, om lankmoedig te wees en om te gee vir hulle wat nie het wat ek het nie, wat swaar kry. En die lewe het 'n manier om hierdie goed terug te gooi na ons toe. Ek sluit af met hierdie verhaal van Jessie Penrose, nie Jessie Penrose nie, ekskuus tog. Ek sluit af van hierdie verhaal van 2 dames wat in die konsentrasiekamp in die tyd van Hitler vasgevang was. Corrie ten Boom en haar suster Betsy. En daar in daardie konsentrasiekamp het hulle die mees verskriklikste dinge deurgegaan. Vernederings deurgegaan. Waar hulle al hulle klere moes uittrek voor hierdie soldate, waar hulle op gespoeg is en gespot is. Vernederd is. So erg dat Betsy
is dood binne in die konsentrasiekamp. En eintlik het Corrie ten Boom, nadat die oorlog verby is hy vrygelaat. En jare daarna, 40 jaar daarna, loop sy in die straat af. En sy hoor iemand sê, Miss ten Boom, sorry, can I speak a moment to you? En toe sy omdraai, toe herken sy onmiddellik hierdie soldaat, wat haar sussie soveel onreg aangedoen het, en wat haar sussie se dood veroorsaak het. En wat haar ook gemartel het in die proses in daardie tyd. Hierdie man gaan op sy knieë voor haar. Hy sê, Miss ten Boom, for so many years, I've been looking for you. And here I have found you. And I want to ask your forgiveness. I have come to the Lord Jesus Christ. I have accepted Him as my personal Savior. I know that I've done you an injustice for you and your sister. Please forgive me. Op daardie oomblik het Corrie ten Boom gevoel, maar sy kan hierdie man nie vergewe nie. Sy kan hom nie vergewe. Haar sussie is in die proses dood en al hierdie slegte herinneringe het by haar opgekom. En uiteindelik kom daar 'n stem in haar hart wat sê, my kind, ek was die goeie en barmhartige Samaritaan, wat my alles gegee het, wat myne was, het ek vir jou gegee, ek het my lewe vir jou gegee, ek was ook naak aan die kruis gewees, ek was ook gemartel, terwille van jou. As jy hom nie kan vergewe nie, kan ek jou ook nie vergewe nie. En sy het hierdie man se hande vasgegryp, en hom teen haar vasgedruk, en vir hom gesê, I forgive you. Wat myne is joune. Dit is 'n boodskap vanmôre wat ons oproep om weer selfrefleksie te neem van ons eie lewens. Om weer opnuut te kyk na ons werke, ons mense rondom ons, mense met wie ons aan ander raak, hoe ons praat met mense, hoe ons reageer teenoor mense. Geliefdes, daar wag vir ons 'n kroon eendag in die hemel. En ja, ons gaan hemel toe. Ons is op pad hemel toe. Maar wat gaan ons daar sien? Kom ons tree soos Jesus op, en soms mag ons kwaad word, en 'n bietjie deure inskop, en swepe vleg. Nie om mense seer te maak, maar om te herstel dit wat onregverdig ontstel het. Mag die Here iets in hierdie boodskap in jou hart laat groei vandag, en jou opnuut weer oproep om hom lief te hê wat ons lief gehad het. Hoe alles, Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Here Jesus, ek dank U dat ons vanmôre kan besin oor U kosbare woord. Gee dat ons opnuut weer die hart van Jesus sal hê wanneer ons na mense kyk, met mense besig is, wanneer ons as kerk, as 'n plek van aanbidding, as 'n gemeenskap van gelowiges, weer opnuut moet kyk na ons roeping vandag. Hoekom is ons op hierdie aarde geplaas? Om U te verheerlik in alles wat ons doen en sê. Wat myne is joune. Dit is die houding wat ons moet hê. Die houding van die barmhartige Samaritaan. En Here, soms
vra U vir ons ook om kwaad te word, om deure in te skop, ter wille van die onregverdigheid, en aan die wêreld dit te openbaar, en te sê, hoekom? Hoekom doen jy dit? Jy as kind van God, hoekom doen jy dit? Hoekom steel jy? Hoekom het jy 'n ander lewenshouding as die lewenshouding van die Seun van God, wat vir ons gesterf het en alles vir ons gegee? Ag Here, help ons, elkeen van ons wat vanmôre luister, ek ingesluit, dat my gedagtes en dit, my motiewe altyd tot eer sal wees van U koninkryk, van U naam, van dit wat U kom doen het. Ek pleit vanmôre in Jesus Christus se naam. Kom ons vat hande en ons doen wat Jesus gedoen het. Wat myne is joune. Amen. Liewe vriende, kom ons gaan 'n laaste lied saam sing tot eer van sy naam en dan sluit ons hierdie diens af. Ek groet jou vanoggend. Vrede vir jou in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Mag dit met jou goed gaan in hierdie week. Amen.